Die 20ste en die 21ste Februarie het ons 'n konferensie by Nampo, by die Nampo-gronde in Bothaville in die Vrystaat. Juist om te kyk na watter oplossings bestaan vir die probleme vir die verval in die platteland. En ons kyk oor die hele spektrum van gesondheidsorg, landelike veiligheid, werkskepping, sosiale kohesie, infrastruktuur, paaie. So, ons het mense van reg oor die land, mense wat hospitale reg gemaak het, die mense van Frankfurt, wat die boere van Frankfurt, wat die sonplaas opgesit het, boere wat paaie reg maak, plaasskole, ouetehuise, alles praktiese voorbeelde van wat mense doen in die platteland om het 'n beter, meer vooruitstrewende plek te maak. En hierdie is nie mense wat daar praat of het jurie daar oor het nie, dis mense wat eintlik uitgegaan het om het prakties te doen. Dit gaan oor 2 dae wees, elke spreker gaan 10 minute hê om hulle story te kom vertel, en ons hoop regtig dat mense gaan 'n bietjie positieve momentum bou, dat die planmakers wat ons het, wat eintlik maar die land staande hou, begin praat met mekaar, idees uitruil, en dat ons 'n bietjie positieve momentum in die nuwe jaar kan bou, om die land net weer bietjie in 'n rigting te kry. So dit is, as daar nou een konferensie is wat jy nie moet misloop nie, dink ek is hierdie ene, want dit is iets wat ons almal affekteer. As die klein dorpies, ons gemeenskappe nie werk nie, kan landbou nie werk nie, en dit is krities belangrik dat ons platteland 'n gelukkiger, meer vooruitstrewende plek maak, want dit is maar die fondasie waarop die land gebou is.